Jy so laat in die nag rond? Dis wat ek graag wil weet. Ek bekommer my dood. Bel jou woonstel tot na middernag, maar die foon lui net. Het ek jou so groot gemaak dat jy soos 'n hooligan op die strate lê en dit op 'n weeksaand? Ek was hier in die winkel, het maar die winkel gebel. Nee, ek was hier. Moet ek ruik jy was hier as dit is waar jy was? Jou arme pa is weer vandag terug hospitaal toe. Hoekom? Ja, nou is jy skielik bekommerd. Daar was gister twee versagies by die dagkliniek. Toe sny hulle per ongeluk die ander een se moesies af. En pa, wat het hulle by hom afgesny? Moenie hom beskof raak nie. Hy het 'n uitspoelenema gekry. Liewer hy as ek. Is dit wat jy als te sê het? Jou arme pa. Ja. En daarvoor kom klap maar my amper dusnis. Ek het my eie persoonlike probleme en werk om te doen. Jou pa gaan jy verhoor. Ondankbare klein instrument hooligan. Ella, los hom. Ekskuus. Jy was die een wat hom omgepraat het om in sy eie flat te gaan bly. En dit is iets wat geen moeder jou ooit sal vergewe nie. My kind van my af weggeruk. En kyk nou, elke aand op straat. Wat is volgende? Drank. Drugs. Ella, ek gaan nie toelaat dat jy my of my personeel weer ontstel nie. Uit. Samaya!